Gestremdheid is nie my identiteit nie. Gestremdheid is 'n vergrootglas, 'n fokuspunt wat lewenservaring saamdruk tot die uiterste en die gehalte van die persoonlikheid daaronder openbaar. Die rolstoel laat nêrens plek om weg te kruip nie. Dit vereis eerlikheid. Eerlikheid teenoor ander mense, maar meestal eerlikheid teenoor jouself. Ons is nie geskape om alleen in hierdie wêreld te wees nie. Ons is op maniere aan mekaar verbind wat ons nog nie eens kan begin verstaan nie. Ons kan nie alleen oorleef nie. Ons het ander mense nodig en hulle het ons nodig. In die hospitaal het my 9-jarige niggie my kom sien. Dit was die eerste keer wat ons mekaar gesien het in 3 maande. Die eerste keer sedert die ongeluk. Sy het in die hospitaal in 'n gebars soos net 'n kind kan, sonder enige sorg of skaamte, en sy het direk op my afgepyl. En haar eerste woorde aan my, haar heel eerste woorde was: "Erik, jy's so lucky. Kyk jou rolstoel." Perspektief is alles.